Ontdek die waarheid van die Bybel, die boek Spreuke deel 319. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Javashua Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. Sou u enige van my boeke in belang stel? Ek dink spesifiek aan die boek Die Mens, Siel, Gees en Liggaam, Graf, Dood, Ryk, Hel of Hemel, is 'n moed in elke huis. Dan kan jy my kontak by my WhatsApp nommer, is 0722 367 124. Gaan net na my webtuiste https://javashua.co.za. As dit die eerste keer is dat u na die uitsending kyk of luister, u is verskriklik welkom. Altyd. Nuwe mense, altyd welkom. Gaan na deel 1, begin reg voor u reeds 'n magdom inligting gemors. Uiters noodsaaklik dat u inteken op YouTube kanaal, sodat u al die verskillende kennisgewings kan ontvang van die studies waarmee ons besig is. U moet ook die kontak vir u vriende stuur en die kennis is vir almal wat u lief is. Skryfblok en pen is uiters noodsaaklik. Kom ons bid saam. Vader Jaffa, baie dankie vir die geleentheid wat ons vanmôre het om saam te bid, voor die troon van genade te kom en ook u aangesig te soek. Dankie vir elke bonatuurlike gawe wat ons uit u hand het ontvang. Dankie vir die genadebloed van Javashua. Dankie dat u ons tot hier gebring het deur hierdie jaar, Vader. Ek wil bid, seën ons vanmôre. Maak die woord in elke hart oop en bereik u doel in elke lewe. Ons bid dit in die naam bo elke ander naam, die naam Javashua, en elke Jaffa sê halleluja, halleluja, halleluja. Baie welkom by Ontbyt met Prof Hannes. Ek vertrou dat vanoggend vir u 'n groot seën gaan wees. Nou, ek gaan nie vanmôre preek nie. Ek gaan die geleentheid gebruik om eerstens ek en pastoor Rika albei saam as voorgangers van die bediening reg oor die wêreld in die bonatuurlike geopenbaarde naam van Javashua, dat vir Jaffa baie, baie, baie dankie sê. In die naam van Javashua, ons verlosser, ons saligmaker, ons redder en ons meester, en die leiding van die Ruach HaKodesh, vir dit wat in hierdie jaar 2025 gebeur het, en dat hy ons elkeen deur dit wat in ons lewens gebeur het, deurgedra het. Ek wil vir Jaffa dankie sê vir sy seën wat hy gegee het, sodat daar vir my of vir ons en vir u redding kan wees in hierdie bonatuurlike geopenbaarde naam, die naam Javashua. Javashua, baie dankie vir die bloed wat jy gestort het, sodat ons vanmôre in die heerlikheid en in die krag van die Ruach HaKodesh kan lewe. Ek wil vir Jaffa vanmôre baie dankie sê vir die geleenthede van 2025. Nou, ons kan nou vanmôre kom en ons kan sit en elkeen vir onsself 'n lysie maak en sê, maar het ek die tyd tot die voordeel van die koninkryk gebruik? Het ek elke geleentheid gebruik soos ek dit moes gebruik het? Waar het ek tekort geskiet in my eie lewe, in die bediening? Waar het ek tekort geskiet in die samelewing? En so kan ons vanmôre stok neem van die jaar 2025, wat vannag 12 uur gedaan is. So as daar nog iets is wat u in hierdie jaar wou gedoen het, dan u sopas amper die tyd uitgehardloop. Tensy u uself nog wil bekeer. Halleluja. Ons lewe in die genade tydperk en vanmôre 31 Desember is daar steeds genade op genade. Sy genadebloed het nog nooit verander nie. Dit wat hy aan die kruis uitgeroep het, Yahshua, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek wil dit toepas ook in hierdie 21ste eeu. So baie mense weet nie wat hulle doen nie. Hulle is dogmaties en teologies so verblind dat hulle loop soos 'n slagskaap agter valspredikers aan. Net om op die einde van die lewe uit te vind, is alles te vergeefs. Soos wat Prediker 12 sê, te vergeefs, alles te vergeefs, sê Prediker. En my gebed is dat ons hierdie dag wat ons nog het, die geleentheid wat ons vandag het, daar's lewe, daar's hoop, dat hierdie dag gebruik word om steeds die brood van die ewige lewe met iemand anders te breek. As voorgangers van die bediening wil ek en Pastoor Rika vir Jaffa baie dankie sê vir hierdie bediening en dat hy ons uitgekies het om ons hier te plaas. Ek meen, ek wou van dit niks weet nie, so dit is Jaffa se werk. Dis hy wat ons daar geplaas het. Dankie vir iemand soos oom Thys, alhoewel hy al huis toe is. En so is daar 'n oom Thys in elkeen van ons ander se lewens met 'n ander naam. Nou ons kan nou vanmôre sit en ons kan top oor al die dinge wat ons verkeerd gedoen het in die jaar. En weet jy wat, ons kan nie een van daai goed regmaak nie. Pa Niek het 'n ding gehad. Hy het gesê dis soos water wat onder die brug deurgeloop het. Engels het 'n gesegde wat sê, it's no use crying over spilt milk. As jy die melk gemors het, kan hom nie uit die mat uithaal nie, hy is weg. Jy moet hom inteendeel gou-gou skoonmaak, want dit kan brommers trek, dit kan vrot. So dit help nie ons sit en top en ons oor die verlede nie. En dan natuurlik is baie lief vir die woord wat sê, ons neig nie na wat agter is nie, ons trek na wat voor is, soos wat die woord sê. So hierdie jaar is verby. Die tye wat ons gehad het, wat ons kon iets gedoen en ons het nie gedoen het nie, dis tye wat verby is. Kom ons loof Jaffa vanmôre vir die positiewe wat ons nog steeds kan doen. Ek wil dankie vir Jaffa sê vir elke boodskap wat hy my geïnspireer het in my navorsing, in my studies, in my voorbereiding. Ek en Pastoor Rika saam met die opnames, laat nagte. Meeste van u weet dit nie regtig nie. Ek praat van 1 uur, 2 uur in die nag, wat ons dit moes doen. Maar weet jy wat, dit is vir ons so groot vreugde. As ons terugkyk in hierdie jaar, dan was dit was 'n verskriklike jaar gewees. Van bo-natuurlike seëninge uit die hand van Yahshua, Vader Jaffa en Yahshua, halleluja. Hierdie bediening het gegroei nie net in getalle nie, maar in Jaffiste. Die skrif sê dat Jaffa het daagliks in die ou tyd, in Yahshua se tyd, hy sê en Vader Jaffa het daagliks tot die gemeente gevoeg. En ek wil vandag sê dat Jaffa en Yahshua voeg daagliks tot hierdie bediening nuwe mense. As ek dink aan die onderdompelingsdienste wat ons gehad het in hierdie jaar, nuwe siele wat tot bekering gekom het. En ek praat nie net die onderdompelingsdienste wat ons hier by die warmwaterbron het, waar ons altyd onderdompel in Pretoria, Montana nie. Ek praat van oor die wêreld. Mense wat ek gesê het wat om te doen, dat hulle hulself kan onderdompel, want daar is nie iemand wat hulle kan onderdompel nie. Mense wat Jaffiste geword het in vreemde lande. My hart spring op in jubel tot eer van Yahshua se guns en sy goedheid, om ons in die bediening te gebruik. Ek wil kom en vir Jaffa dankie sê vir u, elkeen. U wie bidders is. Ons het gebedsgroepe. Ek dink spesifiek aan Pastoor George en Sister Zelda, wat aan die hoof staan van die gebedsgroep. Ek loof Jaffa vir manne en vroue wat se bediening is om die aangesig van Jaffa te soek, en elkeen van u ook. Sonder gebed sal die bediening dit nie maak nie. Ek dank Jahwe vir elke een wat 'n siel na die koninkryk toe gelei het. Op welke wyse? Ek is so dankbaar in hierdie jaar dat ons kinders se oë oopgegaan het vir die evangelie. Ek loof Jahwe. Dit vir ons is 'n wonderlikheid. Ek prys en ek loof hom. Ek dank Jahwe vir u, elkeen wat 'n bydrae finansiëel gemaak het, ook in die bediening. Sonder dit kan die bediening nie bestaan nie. Die woord sê dat Jahwe het 'n blymoedige gewer lief. En wat jy aan die geringste van my kinders en my koninkrykswerk doen, doen jy aan myself. Mag die saad wat u gesaai het in die bediening finansiëel ook op 1000 verskillende maniere na u toe terugkom. En ek sê dit nie ligtelik nie. Ek wil vir Jahwe baie dankie sê vir elke woordstudent, elke huisgesin wat die woord studeer. As u die woord studeer, as u deel is van die Bybelstudies, is u 'n woordstudent. Hulle is in hulle duisende, in hulle honderde duisende. Aan Jahwe al die eer. Mag u groei in die woord, dat u dalk later sal voel om u te bekwaam in 'n graad. Miskien om 'n pastoor te word. Dis u keuse. En dan natuurlik wil ek vir elke student wat 'n pastoor geword het in hierdie jaar sê baie, baie, baie geluk. Daar's manne en vrouens en aan Jahwe al die eer wat 4 jaar gestudeer het om hulle te bekwaam in die evangelie sodat hulle in die bedieningswerk kan uitgaan. Ons loof Jahwe vir ons Bible College. Ek loof hom. Hy groei uit sy nate uit. As Jahwe lewe en gesondheid spaar, kyk in hierdie jaar 2026 vir groei in die Bybelskool soos nog nooit tevore nie. Onthou, u kan in enige plek in die land wees, in die wêreld wees, omdat ons kursus internasionaal op die internet is, kan u dit enige plek doen en dit kos nie geld nie. Jy betaal nie vir die kursus nie. Jy koop net jou eie handboeke en dis maar 3 of 4 handboeke waaruit jy studeer in die begin. Gaan soos aangaan, paar meer boeke, maar in die begin. Ons gee aan Jahwe al die eer vir sy koninkrykswerk, vir die siele wat hy bygevoeg het. Dat hierdie evangelie oor landsgrense gegaan het. Suid-Afrika, Namibië, Botswana, Europa, Amerika, China, Rusland. Jy noem 'n land in die wêreld, Mongolië, daar's Afrikaans sprekende mense oralste. En dan nie net ook in die Afrikaans nie, maar ook in die Engels. Ons is nou 2,5 jaar besig om te bedien in die Engels. En ek loof Jahwe vir dit wat besig is om daar te besig om te gebeur. Ek gee aan hom al die eer, die lof, die prys en die aanbidding. Ek wil die geleentheid gebruik om vir u as huisgesin u toe te spreek en seëninge oor u as huisgesin te spreek. Of u nou een in die huis is en of u 'n hele huisgesin is. Daar's families wat die kanker loop wyd in die bediening op die oomblik. Maar weet jy wat? Wanneer daar siektes is, doen ons wat menslik moontlik is. En die res gee ons in Vader Jahwe se hande. Maar ons lewe elke dag in bonatuurlike geloof. In die hoop, want hy sê geloof, hoop en liefde. In die hoop dat Jahwe nog steeds 'n wonderwerk kan doen. Nie net in die krankheid nie. Daar's families wat probleme met hulle besighede het, dat hierdie jaar 'n groot jaar gaan wees. Huisgesinne wat op die punt staan om uitmekaar uit te breek, dat Jahwe herstel bring. Daai huisgesin bymekaar uitbring. En dan Vir elke Jafis, elke volbloed Jafis. Want die woord sê dat die arbeider is sy loon werd. Vir elke minuut wat u in woordstudie insit, dat Jaffa u bekwaam in die woord, om soos 'n disipel van hom, want 'n disipel is 'n navolger, dat hy soos 'n disipel u gebruik op die evangelie te verkondig aan 'n verlore wêreld. Ek en u het 'n opdrag. Gaan dan heen, Matteus 28:19. Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies en onderdompel hulle in die naam van Jahweh tot vergifnis van hulle sondes. Halleluja. En ek wil vir u as Jafis sê, lewe hierdie jaar wat voor lê, strewe om in heiligmaking nou geset te lewe. Kom ons strewe om as huisgesin mekaar te behaag. Kom ons strewe om as huisgesin Jaffa te behaag. U wat klein kindertjies het, kom ons voed hulle op in die naam van Jahweh. Ons bid vir die regering, ons bid vir die land, ons bid vir die tyd waarin ons lewe. En dat ons in hierdie jaar nie verboureer sal rondhardloop soos hoenders wat afgekapte koppe het nie. Die tyd is besig om vol, die uurglas is besig om vol te loop. En ek en u as Jafiste wat in die geopenbaarde woord lewe, ons ken die resepteboek, die boek Daniël en Openbaring, so ons het nie nodig om te vrees nie. Die woord sê, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur, kyk op, waar vandaan julle verlosser Jahweh vandaan kom. So ek en Pastoor Rika wil hierdie geleentheid gebruik om u as huisgesin individueel elke een 'n voorspoedige 2026 toewens. En alles wat u iemand anders te toewens, dat dit op die pad sal wees. Die woord sê, met dieselfde maat waarmee jy skep, word geskep. Word geskep. Kom ons soek 'n geleentheid om meer bruikbaar in die koninkryk van Jahweh te wees en om sy koninkryk uit te brei. Tot môreoggend as Vader se wil daarby is. Maranatha. Jahweh kom weer. Halleluja.